Vinnigste koekies wat jy nog gebak het. Vir hierdie koekies het jy slegs 3 bestanddele nodig. 1 koppie Biscoff spread, 1 eier, 'n 3/4 koppie self-raising flour. Meng alles saam. Dis so min moeite, jy het nie eens nodig om die klitser uit te haal nie, gebruik sommer jou lepel. Laat die deeg afkoel vir 10 minute in die yskas en jy wil hê hy moet 'n lekker balletjie kan vorm. Nou ek was nie seker hoe groot hulle sou rys nie, so ek het hulle redelik ver uit mekaar gepak, maar jy kan joune bietjie nader pak want hulle het nie te groot gerys nie, hulle is net die perfekte grootte. Versier dit met 'n bietjie gesmelte Biscoff en sien daar. Die week se Biscoff Friday, Biscoff koekies. Julle? Die vinnigste koekies wat jy nog gebak het. En as jy nie Biscoff het nie, kan jy die Biscoff met Nutella vervang. Thank you later. Oh my word. Lekker, né? Praat lekker. Hoeveel mense, wat dink jy? Wag. It's very nice. I like.